Goeiemôre ek lees graag op hierdie mooi Vrydag vir u uit Matteus 25 vanaf vers 31 en dit lees as volg En wanneer die Seun van die mens in sy heerlikheid kom en al die heilige engele saam met hom dan sal hy op sy heerlike troon sit en voor hom sal al die nasies versamel word en hy sal hulle van mekaar afskei Soos die herder die skaape van die bokke afskei. En hy sal vir die skaape aan sy regterhand en die bokke aan sy linkerhand sit. Dan sal die koning vir die wat aan sy regterhand is sê: Kom, hele geseëndes van my Vader, beerf die koninkryk wat vir julle berei is van die grondlegging van die aarde af. Want ek het honger gehad en Julle het my te ete gegee. Ek het dors gehad en jy het my te drinke gegee. Ek was 'n vreemdeling en jy het my herberg gegee. Ek was naak en jy het my geklee. Ek was siek en jy het my besoek. In die gevangenis was ek en jy het na my gekom. Dan sal al die regverdiges hom antwoord en sê: Here, wanneer het ons u honger gesien en gevoed? of dors in te drinke gegee. En wanneer dit ons u 'n vreemdeling gesien en herberg gegee of naak en geklee en wanneer dit ons u siek gesien of in die gevangenis na u gekom en die koning sal antwoord en vir hulle sê: "Voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit gedoen het aan een van die geringstes van hierdie broeders van my, het julle dit aan my gedoen. En verder in Markus 9:41 want elkeen wat vir julle in my naam 'n beker koue water gee om te drink omdat jy aan Christus behoort voorwaar ek sê vir julle hy sal sy loon sekerlik nie verloor nie. Een van ons lidmate stuur vir my 'n pragtige stuk waardeur 'n onbekende skrywer geskryf is. Dit lees as volg: Padkaart na die hemel. Een maandag kry 'n man sy dominee in die dorp. Dit was 'n baie goeie preek wat u gister oor die hemel gehad het, sê hy. Maar jy het nooit vir ons gesê waar die hemel nou eintlik is nie, het ek nie vra die dominee. Dan sal ek jou sommer nou daarheen beduie. Sien jy daardie woonstelblok? Die dominee wys na 'n verwaarlosede gebou op die hoek van die straat. In die woonstel nommer 11 is 'n gesin wat baie swaar kry. Gaan koop vir hulle 'n pakkie vleis, brood en melk. Neem dit vir hulle en sê dat jy dit in die naam van Jesus bring. Vra ook of jy vir hulle Psalm 23 kan lees en vir hulle kan bid. As jy dit gedoen het, Indien jy voel of jy nie in die hemel was nie, sal ek jou elke sent terugbetaal wat jy spandeer het. Die volgende dag klop die man aan die pastorie se deur. Dominee, sê hy met 'n stralende gesig, ek was gistermiddag in die hemel. Ek wil nie net graag bedank dat u my daarheen gestuur het. Ek besef nou dat die hemel nie net 'n plek is waarin die Here se kinders eendag sal gaan nie maar dat 'n mens reeds hemelse vreugde op aarde kan hê kom binne nooi die dominie om in ek wil vir jou teksvers wys wat ek in my be beersie pere dis die padkaart na hemelse vreugde op die kaartjie wat die dominie uithaal is spreuke 11 vers 25 wie 'n ander voorspoet begin sal self oorvloei. Wie die dors van 'n ander les sal self genoeg kry as hy dors is. Dis baie waar, sê die besoeker terwyl hy dit in sy notaboekie skryf. Toe ek gister die arme mense se vreugde oor 'n bietjie kos sien, het my beker van vreugde oorgeloop. Ek sukkel dan af met hierdie woorde. Give without remembering and receive without forgetting. Here sal U vir ons genade gee om Jesus se liefde elke dag te leef in U mooi naam alleen. Amen.